Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir elkeen van julle te kan bid vanoggend. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir hierdie nuwe dag in ons lewens toegevoeg. Here, ek kom na U toe in U lieflike naam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir hierdie kosbare boetie en sissa van my te kan bid. Liewe Here, baie baie dankie dat U ons gespaar het om hierdie nuwe dag te begin. Dankie, liewe Here, vir alles wat vandag voorlê. Ek bid, liewe Here, dat ons alles wat U vir ons voorberei het, sal aanpak met albei hande. Liewe Here, mag ons elke oomblik voluit leef, elke oomblik benut en die beste maak van dit wat voorlê. Ek bid dat ons U teenwoordigheid sal ervaar. In Jesus naam, Here, ek bid dat U goedheid en guns sal sigbaar wees in ons lewens. Vader, ek vra dat ons harte gevul sal wees, liewe Here, met goeie moed, en dat ons alles wat ons gaan doen met positiwiteit sal doen. Vir my boetie en sissa by die werk bid ek, Here, dat hulle sukses sal behaal in hulle werk, dat hulle hulle beste sal doen en gee by die werk. Mag hulle gevul wees met wysheid en met insig in Jesus naam. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit geseën wees, Here, sodat hulle dag geseën sal wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van hulle arbeid. En liewe Here, mag hulle vreugde en vrede baat by dit wat hulle gaan doen vandag, in Jesus se kosbare naam. Vader, ek bid dat U ook asseblief vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, vir hulle asseblief goeie rus sal gee. Vader, skenk vir hulle met kalmte en rustigheid wanneer hulle slaap, sodat hulle uitgerus sal wees, verfris sal wees vir die volgende skof wat voorlê, asseblief, Here. En dankie, Vader, dat hulle hierdie dag opoffer, liewe Here, om vir hulle familie te kan sorg. Here, ek bid en sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het om Hemelvaartdag te kan vier. Here, aan die een kant is dit hartseer, want U het opgevaar na die hemel, maar aan die ander kant is ons verheug, want ons weet U gaan weer kom. Ons is bly, want ons het die Heilige Gees ontvang. Here, ek bid dat Hemelvaartdag 'n dag sal wees wat almal sal weet, dat hulle weet, soos Jesus opgevaar het, so gaan hy weer terugkom. En liewe Here, hierdie tyd wat ons nog op aarde is, mag ons elke oomblik vat, uitleef, volgens U wil leef. Asseblief, liewe Here, laat ons U trots maak. Liewe Here, laat U kan terugkyk en U kan sê, wel gedaan, goeie en getroue dienaar. Vader, ek bid dat ons U gebooie sal gehoorsaam. En Vader, mag ons sensitief wees vir die stem van die Heilige Gees, Vader, wanneer ons verkeerd doen, waar ons gelei moet word, bid ek in Jesus naam, dat ons sal gehoorsaamheid toon. In die kosbare naam bid ek dit. Here, sal U asseblief elke boetie en sissa van my beskerm deur hierdie dag, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou, waar hulle ook al hulle self bevind. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit God se wil is, bid ek vanaand weer saam met julle. Totsiens almal.